Het is een baie interessante week geweest en klomp goedjies wat gebeur en wat gebeur het hierdie week, want ons op pad heen is. En in hierdie tyd het die Here met my so duidelik oor iets gepraat en ek voel 'n bietjie met dit my hart met jou share vanoggend oor hoe elkeen van ons oor die lewe dink. Daar waar jy jouself bevind en waar jy jouself heidiglik in die situasie, jy kan gou indink waar is jy? Miskien is jy exciting journey in jou leven, miskien is jy op 'n doodgewone just going through the motions journey, miskien is daar iets groots wat voorlê, dalk is al die goed wat voorlê lê agter jou, miskien is jy op daai journey van jou leven, maar elkeen van ons is iewers, en waar ons is, moet ons elkeen so 'n bietjie bewus word van, hoorie, maar ons is nie alleen besig om te leef nie. Ek dink baie keer dat jy weet het, maar baie keer is dit iets wat jy jouself aan moet kom remind. Ek wil vanmôre met jou praat oor hierdie gedagte, wat ek sê, dink groot. Nou, as jy praat van dink groot, nou obviously gou, my prentjie is waar ons is, toe ons nou van die hele skuif gemaakt het om deel te word van hierdie planting, ons kom van Jeffreys Bay af, en het was eintlik 'n lekker plek in ons lewe, 'n lekker tyd in ons lewe. Jeffreys Bay het, die gemeente was 'n groot gemeente in 'n klein dorpie, dit is baie lekker, so jy hoef nie veel te doen nie, almal kom kerk toe, want as al wat daar aangaan, is net die kerk, so as jy iets adverteer, is die hele dorp amper daar, ons is so 3 groot gemeentes en 'n klomp kleintjies, maar die 3 groot gemeentes, as hulle iets doen, dan is amper almal daar, so is lekker, dit is 'n en na Sondag na kerk kan gaan surf, jy, dit was 'n lekker tyd, ek bedoel, ou, gaan vang vis, dis maklik, die lewe was lekker, en toe ons, ja sê vir hierdie commitment, en het my Here gepraat oor, maar, en baie is my gevra my hoekom, en ek dink dis vir Here op 'n plek dink, bring, en hy sê, maar, dis jou realiteit, maar ek wil jy moet bietjie groter dink, as waarmee jy nou besig is, nou as ek praat van, die kan ek alweer praat, want nou is hierdie gemeente, die oomblik as ons dink aan Durban, wil Doxa Dayo, dan dink ons baie groter as wat ons heidiglik sien, nee, jy dink aan die Doxa Dayo familie, maar jy dink in die omgeving, jy dink aan hoe God 'n stad gaan verander, ek geloof met julle hart, ek dink hier het ons hier naartoe gestuur, en elkeen van julle, julle word deel, en is deel van hierdie droom, waar ons sê, maar ons wil sien, hoe God 'n stad transformeer, ek wil deel wees van dit, ek wil deel wees van iets, waar God echtig inkom en een plek transformeer, en ek kan het visie sien, en ons, daar is die hele journey, wat ons stap met dit, maar binnen hierdie dink groot, maar weet jy, ek wil het ook net bietjie bring na jou persoonlik toe, dink groot gou, oor jou eie persoonlike lewe, dink gou groot oor jou kinders, en jou kinderse lewe, of oor jou besigheid, of dink gou bietjie groot, dink het groot, oor jou vriende, of, ja, miskien, jou verhouding met jou man of jou vrou, jou huwelik, dink bietjie groot, jy weet, baie keer dink ons klein, baie keer dink ons dis alright, baie keer dink ons average, baie keer voel ek, jy weet, dis alright, my lewe is alright, alles is goed, en as het, soos het nou is, as het so aangaan, ek gaan miskien nie uitkom, alles wat ek my lewe wou bereik het nie, miskien my kind, ek gaan hom dalk op 'n punt bring, waar ek graag sou wou gehad het, hulle moes wees, of wat ook al die prentjie is nie, want daar is 'n klomp redes, en ek het al my lewe geleef en agtergekom, dat al die goed wat ek graag wou bereik in my lewe, gaan ek nooit enig bereik nie, en jy het al die goed, maar ergens wil ek, jy moet 'n bietjie stop waar jy is, dink oor 'n verhouding, of dink oor jou lewe, en dan dink jy net 'n bietjie groot, dink groter as wat jy gewoon dink, en oomblik as jy dit doen, dan raak het 'n bietjie challenging, dit raak 'n bietjie uitdaging, maar dan dink jy, ach Rian, ek was al daar, moet nie dink, vola nie, dink, as jy bestaan, dink bietjie groot, dink groter, dink daar waar jy gaan vakantie hou, moenie dink aan hierdie klein woonstelletjie nie, dink aan daai groot hotel, moenie dink Vaaldam nie, dink Mauritius, verstaan jy, dink net bietjie groot, en dan, saam met dit, kom die met ek daar sit, groot geloof, maar nou groot geloof is 'n interessante ding, want as ons praat van groot geloof, nou confuse ons om, iemand het groot geloof, iemand het klein geloof, ek wil het eindelijk bring na God wat in my is, is toch, daar is een volheid, hy is toch groot. So, nou denk ek maar, hoe is my geloof? Dis van so kom, eindelijk het allemaal van ons groot geloof. Ek onthou hierdie story, om het weer praktisch te maak, daar is een oom in Jeffreys Bay, nou, hy het in sy leven baie goeie besluit en keuses gemaakt, en hy het baie goed afgetree, baie, baie goed afgetree. En, maar in die tydperk, hy is so nederig, jy weet, die ou wat, ek gaan nie sy naam noem nie,
so niemand gaan weet wie dit is nie, maar iemand wat regtig goed geld gemaakt het in sy lewe, was een ou wat so bewus was van, hy wil nie, mense moet bewus wees van dit nie, nee. So hy koop toe vir hom op een stadium een verskrikkelijke oulike flashy car, so sportsmodelliekie. Maar een redelijke dier Duitse sportsmodelliekie. En hy het hom gekoop in die garage getrek en hy sê vir my, Rian, weet jy wat vir my die meeste was? Vir my en my vrou met daai kar rond te ry, want allemaal sien ewe skielik hierdie flashy kar en het gaan saam met hierdie flashy lewe en is nie eintlik wie ek is nie. Maar ek het gekoop want ek wou dit graag hê. Hy sê daai kar, ek dink hy het hom vir ek weet nie hoe lank, kom ons sê hy het hom vir 5 jaar gery, maar hy het so kilo's opgehaat, en hy sê, as hulle gaan rondry, was het een sondag na kerk, dan ry hulle hopelijk, niemand sien hulle nie, tot hulle op die highway is, dan ry hulle, vinnig, na ander dorp, en daar kan hulle lekker rondry, want niemand kan verstaan, ken hulle nie. Maar die dorpie, Jeffreys Bay, is so klein, allemaal sien hulle raak, in sy flashy car. So hy het hierdie flashy car gehad, maar altyd in die garage. Hierdie flashy car was altyd in die garage. En, nou as jy nou die story hoor, en ons vat geloof, dan denk ek, dis hoe ons is. Ons allemaal het hierdie flashy car. Allemaal het die groot geloof. Maar ons is baie keer net so bang om hom te gaan uittrek in die garage uit. En net vir mense te wys, hoorie. Want kyk, geloof is ons 'n publieke ding, nee. Kyk, gebruik geloof ons in die publiek. So is baie keer so bang vir 'n verkeer, miskien vir 'n ander rede. Sy rede was, hy was bang mense sien hom raak. Miskien is jy net bang, ek stap uit in die geloof en het flop. Verstaan jy? Dan moet ek nou my flashy car onder my arm sit en terugstap, jy weet, en hom gaan bære. Dis ons baie keer voel. En dan is ons baie gemakkelijk om te leef, een leven om te sê, goed, maar weet jy wat, miskien, kom ons leef maar net met bietjie geloof, klein geloof, of minder geloof, ek hoef nie altyd, ek het hom, hy is daar, hy is hier binnen in my, verstaan jy, my garage, die flashy car, hy is hier binnen, die geloof is hier binnen in my, God is in my, die grootheid van God, die volheid van God, alles is hier binnen in my, maar ek het nie nodig om uit te haal, en om hom in die publiek te gaan afsjou nie, verstaan, en dan leef ons nou maar een leven, met alles binnen in ons, dis soos hierdie oom, prachtige oulike sportsmotorkie, op die einde van dag het hom verkoop, en hy rij een doodgewone bakkie, en hy rij een ou Mercedes. Maar, dit is min of meer sy story. Mag ons op die punt kom, waar ons die hele ge-challenge word, met die ding van, dink groot, en in die oomblik as ek daar kom, en dink ek goed, maak het iets nodig, spiritie, geloof, groot geloof, die Here geef my, dis waar ons vandag gaan gesels. Ek het hierdie geskryf, toe ek hiermee bezig is, vir dit waarmee ons bezig is. As a campus. Ons glo in God vir die onmoontlike. We believe God. Ek wil amper sê vir die supernatural. Ons vertrou op hom vir wonderwerke. Verstaan jy, dink groot. Ons droom dat God veel meer in ons lewens en deur ons gemeente gaan doen. Veel meer in my lewe en deur my lewe gaan doen, want saam is ons gemeente, nee. So ons glo soveel meer. Dis wat ons doen. Skryf het neer, jy sê, dink groot, jy kan nou daar meer gaan byskryf, en ek wil jy met dit vir jouself in jou eie lewe gaan skryf. Ek glo, dan skryf jy vir jou paar goed neer, dat God dit vir my gaan doen. Dan dink jy groot. Moet nie klein, dink jy, dink groot. Sê, Here, en nou vandag gaan ek jou probeer help. Om het hierdie journey makkeliker te maak. Op die einde van die dag, dit wat jy daar skryf, te kan reëel maak vir jou. Te sê, this is how I'm gonna do it. As ek dink aan my kinderse lewe, en ek dink groot, as ek dink aan my besig, wat ook al ek dink aan my lewe, dink groot, dis ook om gaan maak werk. Ok, so, hier is een vraag, en hy skop alles af. Het jy al ooit gedink hoe Jesus oor jou geloof voel? Het jy al ooit aan gedink? Ons dink altyd, jy weet, ek moet die Here glo, en ons al die stories, ek weet, daar is soveel verskillende stories, wat hulle sê vir iemand, ja, maar hoorie, ons het vir jou gebid, ek was in die gemeente, en het vir jou gebid, en het nie gezond geword, en toe sê die tannie, ja, maar omdat hy so klein min geloof het, die arme ou siek man, hy kan eers dink waar hy is, en hy moet nog geloof ook hê om gezond te word, verstaan, nou, dink ons allemaal, shame, hierdie ou en die ou, maar het jy al gedink, hoe voel die Here, hoe voel Jesus oor jou geloof, het jy al aan gedink? Ek dink ons dink die partij keer so nie, ons dink Jesus is lief vir my, en omdat hy vir my lief is, is alles wat ek doen en wat ek is, is alright en is fine, en wat ek al. Maar in die Bybel is daar twee stories wat ek met jou gauw wil deel, twee unieke verhale waar Jesus self by betrokke was, wat hy self in deel geneem het, en waar hierdie vraag eindelijk by hom opgekom het, en waar hy praat oor dit. Die ene is Jesus in sy tuisdorp, ons gaan nou daar praat, want jy het daar die gedeelte wat hy gesê het, maar hy kon nie eindelijk wonderwerke en hy plek doen nie, hy het die stof so van sy voete af, onthou jy dit, ons gaan nou oor praat, en die ander ene is die officier, die Romeinse officier en sy werker, daar wat gesê het, maar Jesus, jy hoef nie eens aan my huis toe kom, jy spreek net een woord,
verstaan in die ou sal. Nou, daar's twee plekke waar Jesus definitief betrokken was, en waar geloof een groot rol gespeeld het, en in hierdie twee precies die teenoorgestelde goede wat ons sien. So die eerste ene, kom en verfrisk julle geheue, ons gaan naar Markus 6 toe, en saam met my lees, of jy kan op YouVersion kan jy lees, in die Nuwe Lewende Vertaling lees soos volg, hy sê, en Jesus het uit daardie omgeving vertrek en met sy disippels in Nazareth aangekom waar hy groot geword het. So sien die prentjie, Jesus in sy tuisdorp, coming home, lekker, ken die paie, weet, hier is die Griek op die hoek, hy verkoop lekker chips en haai, so, jy ken die plek, ek voel veilig, ek ken my omgeving, hy kom aan. En op die Sabbat het hy in die sinagoge met onderrig begin. So nou kom hy terug in sy tuisdorp toe en hy begin die ouens te teach. Die volgende wat gebeur is, baie van sy toehoorders was heeltemal in die veld geslaan en hulle het gevra, waar vandaan kry hy al hierdie dinge? Hierdie besondere wysheid en die buitengewone krag om sulke wonders te verrig. Hy is toch maar net een blote timmerman, die seun van Maria, die broer van Jakobus, Josef, Judas en Simon. En sy sisters woon dan hier onder ons. En hulle het ernstig antwoord geneem aan sy optrede en toe sê Jesus vir hulle, een profeet word ooral geëer behalwe in sy thuisdorp en deur sy familie en sy huisgesin. En vanwe hulle vyhandigheid kon hy daar in Nazareth geen besondere wonder verrig nie, behalwe dat hy sy hand op 'n paar siekes gesit het en hulle gesond gemaakt het. Hoor hier die laaste sin, hy was absoluut verstom oor hulle ongeloof. Hoor hier dit? Jesus kom op een stadium en hy sê, ek is uit die veld geslaan dat mense so min geloof. Nie eintlik het nie, gebruik. Want ons gaan sien, nou soos ons journey, God in my, geloof in my, nee. Ek so verbaas dat hulle hierdie flashy kar het, maar hulle wil hom nie gebruik nie. Ek kan nie glo nie. Ek dink, Jesus het daar gestaan en hy het sy kop geskud, gedink, kan mense so ek het al gesê, een keer in die kerk, stupid wees, dus ek mag het nie sê nie. Maar ek dink, Jesus het gedink, nee. Kan mense so dom wees? Wat is die mooie woord, stupid? Kan mense so onnoosel wees? Dat klink, stupid klink beter. Kan mense so stupid? Jesus was verstom, hy staan, hy skud sy kop. Hy kan hom, en ek dink, hy het al weggestap en, toe kom die ander gebeur, en dit is so great vir hierdie gebeur, wat gebeur het, in hierdie Romein, en daar nou, daar was sy thuisdorp, daar was sy mense, daar was die ouwens, homecoming, ons is bly, loop op in die straat, en cheer, Jesus is back, dit het nooit gebeur nie. Hierdie ouwens, die Romeinse soldaat, kyk wat gebeur daar, toe Jesus klaar, die mense geleer het, hy hou aan mense leer het, hy weer na Kapernaum toe gegaan, en daar was een belangrike officier in die Romeinse leer, sy werker was baie siek, en allemaal het verwacht dat hy enige oomblik zou doodgaan, so die ou was, ja, hy het nie goed gelyk nie. En toe die officier hoor dat Jesus in die dorp is, het hy gauw een paar van sy Joods, van die Joodse leiers in Kapernaum gevra om na Jesus toe te gaan, en vra hom om na my huis toe te kom, en my werker gezond te maak, het die officier gesê. Dan lees ons een eentje aan. Jesus het ingestem, en saam met hulle gegaan, en toe hulle so een eentje van die officierse huis af was, het hy van sy vriende na Jesus toe gestuur om vir hom te sê, Here, moet asseblief nie die moeite doen om verder te loop nie, en dan lees ons vir 'n stukkie verder, so sê net een woord, en dit is heeltemal genoeg, U is die Here, en as U praat, sal die siekte moet luister, en hoor hierdie sin, Jesus was verbaas oor hierdie woord, hy sê, ongelooflik, hy sê, nog nêrens in hele Israel, het ek iemand met so groot geloof raak geloop nie. En soos asof Jesus staan en weer, dan denk hy, hoe is dit moontlik? Ek is nou net so geskok gewees, in ouwens wat nie hierdie geloof, wat hulle het wil gebruik nie. Nou staan ek hier, pleasantly surprised, ek die minste verwag het. Van die ouwe wat ek die minste verwag het, kom hy en hy spreek hierdie groot, hierdie, hy tree op in hierdie prentjie van geloof. Nou vraag ek weer die vraag, hoe denk jy voel Jesus oor jou geloof? Sit hy dag hier en hy skud sy kop en sê, of is hy opgewonde, is hy pleasantly surprised, kan jy glo, kan Rian soveel geloof het, dis amazingly, kan nie glo nie. En ek dink baie keer, leef ons met hierdie gedachte van, dis my geloof, is my journey, ek het maak werk, en ek vergeet, die Here staan daar en hy kyk en hy sê, want daar ek het jou gemaak,
En ek weet precies wat ek binnen jou ingeleid. Ek weet precies. Ek weet wat sal binnen. Ek weet wat daar binnen is, is goed. Want ek het gemaakt. Ek het ingesit. Hy sê, want eindelijk, alles wat ek in jou ingesit het, is my volheid, is my gees, is my heilige gees, en alles wat daarmee gepaard gaan, is binnen in jou, ek weet het. Ons het nou rikkie terug een reeks gedoen, leef aan raak, ons het juist gepraat, oor al hierdie gaves van die heilige gees, binnen in elkeen van ons, al hierdie vermoëns, al hierdie abilities, wat God binnen jou geplaas het, hy sê, al hierdie goed het vir jou gegee, ek weet wat is daar binnen. Vraag, hoe denk jy, hoe voel hy oor jou geloof, hoe jy dit gebruik? Geloof om groot goed te doen, hoe voel hy? Denk jy, hy is surprise, verbaas, of so as ek twee so vinnig opsom, in sy thuisdorp is hy absoluut verstom oor die ouwense min geloof, en die Romeinse officier is hy absoluut verbaas oor hierdie ouwense groot geloof. So as ergens as of Jesus, ergens 'n duidelike prentjie om te sê, luister, geloof lok iets by Jesus uit, as ek het lees. Dis of iets baie goed, of iets hy bly verbaas. Dis asof geloof is die ding wat sy hart roer. As jy min geloof het, dan roer het ook sy hart. As jy baie geloof het, dan roer het beslis sy hart. En dis ook net gesê, dink oor jou lewe, dink jy groot. En as jy dink aan hierdie groot picture wat jy sien, sê Here, this is what I see. Dis waar ek wil wees. Ek bedoel, toe ons allemaal kinders was, ons was klein en soet, beste kinders, ons ouers nooit moeilikheid gegee nie, het ons al na die lewe gekyk en gedink, as ek eendag groot is, nou wie van julle gaan so braaf wees om te sê, dit wat jy as 'n kind gedroom het, jy wil word, is jy vandag, jy het geword. Daar is een, sy het groot geword. Kendall. ek is so bly, ons sou soveel brandweerman en polisiemanne gehad het, as allemaal van ons dit gedoen het. Kyk, as sou, dit sou nog gewees, nêrens, ryke koeltjie, iemand wil vleis braai, dan stop ons so 6 brandweerlorries daar. Nou, ons soek werk. So, prentjie is, maar ergens het jy in jou lewe, het jy miskien op 'n punt gekom, waar jy regtig ambisieuse drome gehad het, en nou in hierdie hele journey, is ons vanoggend, en geloof speel so groot rol daarin. Selfs wat jy nou bevind in jou, miskien in jou besigheid, waar jy is, geloof in jou huwelik, in jou man, in elke asset en area, prentjie van jou lewe, speel geloof so groot rol. Ek dink het ons moet verstaan, wat ons binne ons het. Ek gaan jy na, ons gaan nou oor twee goed praat, volgende oor geloof, en ek gaan jy eerst na hierdie skrif toe vat, in Hebreërs 11 vers 6. Nou, Hebreërs 11 vers 6, as jy hom gaan lees, in enige ander vertaling, gaan jy dalk iets lees wat jy voel, eina, ek het die Passion Translation gehaal, en hy sê vir my eindelijk wat hulle probeer sê, en hy voel nie meer eina nie, hy voel eindelijk, wow, dis nice. Hoor gebed staan in Hebreërs 11 vers 6, hy sê, and without faith living within us, daar verklaar hy hom klaar, nee, die ander sê net, sonder geloof, is het onmoontlik om God te behaag. Hoor wat sê hierin, hy sê, without faith living within us, it would be impossible to please God. So as die Heilige Gees nie die volheid van God in ons gebring het, en ons het die geloof, die groot geloof van God binnen ons, sou het onmoontlik gewees het om God se hart te roer. Dis wat hy sê. Hy sê, for we come to God in faith, knowing that he is real, and that he rewards the faith of those who passionately seek him. Nou hierdie gedeelte sê 'n paar goed wat jy nie moet mis nie, hierdie vers. Ons lees betrokke so vinnig deur die vers, want ek wil by die tweede vers kom, want hierdie ene is so goed, ek soek die saus op die tweede ene. Bou eers bietjie vas, kou daai styk, proe hom, smaak hom. Ek het een keer 'n oom gehad wat gesê het as hy nou 'n lekker ietsie geëet het, 'n stukkie vleis, dan sê asseblief, moenie nou vir my, maar mense moet altyd na die tyd hoor, jy wil die koffie hê, dan sê hy nee. Ek wil hierdie smaak eers nog 'n bietjie langer in my mond hou, voor ek nou dit wegdrink met 'n koppie koffie. Die eerste een wat jy moet sien wat hierdie vers sê is, geloof woon binne ons. Sê dit vir jouself, as jy hier sit vanoggend, sê, geloof woon binne in my. Dis nie asof ek het nou 'n groot geloof of 'n klein geloof, die wat ek net van gepraat het, die arme ou is siek, daar is 'n paar voorbeelde in die Bybel, wat so duidelik is, dat, yes, partij
dat ek die geloof nodig, maar baie keer dat ek nodig dat my vriende om my die groot geloof he, want die arme ou lê daar op sy stretcher, hy is bezig om dood te gaan, hy kan nie eens meer praat nie, hy het vier vriende wat sê, ons het die geloof om hom deur die dak te sak tot by Jesus, sodat hy hem aanraak. Hoeveel geloof het die ou gehad? Niks. Hy het miskien het bietjie so op een stadium gekyk en gedink, jy is die frikkie, jy is om maar, en jy hou die tou vas, jy beter vas hou broer, want as jy die tou los, dan is ek mos dood. Never mind, ek val jou ons onder my dood. Misschien het hy bietjie daar geloof gehad. Maar die aie ons het geloof gehad, en ons om Jesus, dit was voorbeelde, dat jy moet besef, die jou beteken wat so siek is, dit gaan nie oor my geloof, daar is geloof wat God gee, die is Heilige Gees wat binnen in jou is. En ek kan in hy geloof, as ek verstaan hoe dit werk, as ek verstaan hoe God werk, as ek verstaan hy in my en ek in hom, dit gaan weer oor identiteit, as ek verstaan wie ek is, en wie hy is in my, dan is het makkeliker om in geloof te begin leef, om te sê, goed Here, dit gaan nie oor, ek het die flashy kar, hy is daar, hy is binnen in my. Gaan by die tweede deel ons nou gaan kom, baie keer moet jy die flashy kar gaan uithaal, en dis waar het moeilik raak. Maar voor jy hem kan uithaal, moet jy eers besef, jy het hem. Verstaan, dis waar het begin. So geloof woon binnen ons. Die tweede wat ek hier uitlees is, deur geloof ontdek ons God. Die Engels praat eintlik mooi, hy sê, faith makes God real. Het jy agtergekom die enigste ding wat God die realiteit maak is geloof? Die Bybel en die hele prentjie oor Christendom en die hele prentjie van God en goeie nuus kan baie makkelijk altijd een pie in the sky, een fairy tale gedachte wees. Totdat jy op een punt kom waar jy glo vir 'n deurbraak, dit maak die hele woord en God real. Daai oomblik, geloof makes dit Engels en Afrikaans, faith makes God real. Geloof maak, dis die ding wat God 'n werklikheid in jou lewe maak. As ek geloof uithaal, en ek glo nooit in iets nie, dan is God daar, dis great, dis mooi, ek kan mense vertel van stories, he's a good God, ek kan het sing, maar ek is hier, ver verwyder van mekaar. Maar die oomblik, as ek in geloof God vertrou, jy gaan deur 'n trauma, Here, ek weet, jy gaan 'n uitkoms bring, die oomblik as ek het begin glo, ek sien hoe jy die uitkoms bring, daai oomblik maak dat God hier is, hy bring hom na jou toe, hy bring hom by jou, hy is in jou, maar hy raak bewus, hy maak hom real, en ek besef, hy is binne my, geloof maak dit real, en dan die derde een is, God beloon geloof, dit roer net sy hart nie, hy beloon geloof. As jy in geloof optree, dan as hy vir Here kom en hy sê, ek gaan jou kom surprise, want jy het my so pas surprise. Dink net aan die offisier. Hy het Jesus surprise deur sy groot geloof, en toe het Jesus hom surprise, want toe hy by die huis kom, toe het die werker van hom gesond, sê die woord. Die oomblik toe hy dit sê, toe is die werker gesond. Daar is nog voorbeeld in die Bybel, wat jy sal ken, hierdie ouens vang vis, nou wie van julle het al een vis gevang, kyk, een visserman en een boer is baie die selle, niemand kan hom iets vertel van waarom jy bezig is. Kyk, hulle weet precies, een visserman weet altyd alles, die ouens, nou staan hierdie ook, hy vang vis, hy doen het vir die leer, hy is een kenner visserman. Nou kom jou aangestap, het julle prentjie so gedink, ek het net my hele dag gewerk, ek doen het elke dag van my lewe, ek ken dit, as die wind so waai, ek het al saam met die ou vis gevang, wat vir die Protea sy vis gevang het, baie goed, ons kom die dag by die water, ek bedoel, vir my is het sand, paar rotse en water, en dan is nou aas, ek weet nie, ons moet van hierdie goed aansit en ingooi en vang, dis die prentjie, dis wat ek sien, dan kom ek aan, gestaan by die water en kyk hy so, dan sê hy vir my, ons gaan net hamerkop haie vang, en dink ek, hoe weet hy dit? Sê hy vir my, ek sê daar ding aan, wat vang ons van Amerkop haai? Nou denk ek, hier is goed. Nou hierdie ouwe so, hy ken alles, hy kyk hier weer, so hy ruik, hy proe, hy vat so, hy sê, vandag gaan ons die vis, dis hoe hulle is, nee. Nou, kom hy, klaargewerk, hy is moeg, moedeloos, nou kom hierdie ouwe aangestap, en die ouwe, hy kan op geen kant af nie, die ouwe sê van Moriesel, kom ek sê gauw vir jou, jy het die grootste fout gemaakt, die meest belangrikste visvang triek het jy nie toegepas nie. En hy vraag, wat is dit? Hy sê, jy moet nie net aan die ander kant van die boot gooi. Ek bedoel, dit is so belaglik. Ok, kyk jy vir die ander en sê, koekoekoekoek, vind maar so raad. Net om hierdie ou, maar dan gebruik daar, gebeur daar amazing ding, geloof kom weer in, want wat sê op een stadium, hy sê, goed, op grond van die woord,
Vra ons van die woord. Kom ons draai dit. Nie my woord nie. My woord is, hier is nie vis in hierdie dam nie. My woord is, ek het die hele dag, dis die see gewees. Ek die hele dag vis gevang, ons alles getraai, niks het gewerk nie. My woord, maar sy woord, op grond van sy woord, kom ons doen het. Hulle gaan uit, hulle ken die story verder, gooi oor, vang soveel soor as genoeg vir hulle en hulle vrienden en allemaal om hulle en allemaal verbaas. God beloon geloof. Ek wil in geloof optree op grond van sy woord. Die ander een is die vrou wat in bloedvulling, haar story is die heeltemal anderste. Sy is bewus van, luister, het jy al die oomblik gehad, waar, en ek dink dit was sy was, waar sy so desperaat was, dat sy amper gesê het, ek, my desperaatheid maak dat ek alles nou geloof. Dat die woord is een realiteit vir my. En ek dink sy was so desperaat vir die geneesing, dat sy het absoluut, daar is nie eers een greintjie van luisterie, wat hierdie ou doen is, gaan nie met my gebeur, het gaan gebeur. Al wat moet gebeur is, ek moet net by hom uitkom, dis al. En sy het alles aan haar vermoë gedoen om by hierdie uit te kom. Ons ken het, druk dier die mense, vat in die soem van sy kleed en woep, hy beloon haar, want sy het geloof, net in geloof opgetreden, hy beloon het. En die ander ene, wat ek hier het, is ook die melaatse man, wat Jesus dan sê, maar gaan wees vir die ouwens, hy sê, jy hoef net een woord te spreek, weer eens, en ek is gezond. En daar is soveel gevalle, as jy dier die Bybel gaan lees, is daar soveel gevalle van ouwens wat in geloof optree, dat die Heere net kom die volgende oomblik en bap, hy beloon die geloof. So, aan die een kant verstaan dit, dat geloof is in jou. As jy hom gaan mis, gaan jy die volgende punt heeltemal mis. So jy sit vandag en jy dink, ek geloof gaan oor my, dit gaan oor hoe oulik ek moet wees, dit gaan oor ek die Heere moet dien, dit gaan oor hoeveel keer ek op een sondag, hoe hard ek moet sing, hoe mooi ek, hoeveel keer ek moet bid, vroeg in die ogen moet opstaan, die tannie oor die pad, en al die help, en al die goede. As het al oor die goed gaan, hoe meer ek van dit doen, dan werk ek vir my so, as ek een baas op, charge my geloof bykie, en dan is my geloof lekker fully charged is, dan kan ek gauw iemand help voor hy pap word, dan gaan jy het mis. Want jy sit vandag en jy hoor hom en jy verstaan, die vers sê eindelijk, faith living within us, met ander woorde geloof wat binnen my woon, as gevolg van die Heilige Gees van God binnen my, die flashy car, ek het hom, ok, nou kom die tweede in, want hoe vat ek hom nou, hierdie flashy car, en ek gaan wys hom, ek maak hom realiteit, ek gee hom vir mense. Het ek hierdie sinnetjie skryf, wat eintlik logisch is, maar so waar is, geloof is alleenlik geloof, as daar geen ander uitkomst is nie. Dan kom ek maak hom vir jou makkelijk. Bijvoorbeeld, jy is een bankier en ek kom naar jou toe, of kom eens, maak het, een bankier klink altijd so ver. Jy is my neef wat baie geld het, nee? Jy is my neef wat baie geld. En ek kom naar jou toe en ek sê, hoorie, ek het bietjie moeilijkheid, ek wil by jou geld leen, en hopelijk gaan ek het vir jou teruggeen. Dan gaan jy denk, die hoop klink dan nie lekker nie, nee. Hopelijk as my goed uitwerk, hopelijk as my skip inkom, hopelijk, dan gaan ek weer teruggeen. Dan gaan die so sê, nee, oké, wacht, miskien het jou neef al ergens met jou bezigheid gedoen, en sê vir jou goed, wat het jy, of dit van die bank betek inkom, wat het jy om hierdie lening te waarborg? Nou denk jy, my vrou en my kinders, dat is ook nie goeie waarborg nie, my huis, ek het een huis, of wat ook al, nou sê dit, dan sê hulle goed, ons kyk dat julle weet te werk en waarborg, en dit, nou kan ons vir gee, blablabla. Maar dan is het nie geloof nie. Dan kan jy nie uitgaan en môre terugkom en sê, ouwens, ek, die bank, gaan vir my geld gee nie. Want jy weet, jy het jou huis op waarborg gesit, so hulle gaan vir jou geld gee, dit is nie meer geloof nie. Geloof is alleenlik geloof, as daar geen uitkomst, die vrou, wat in bloedvloeiing gelei het, was so desperaat, daar was geen ander dis geloof. Nou kan jy hierdie vers, wat ons so baie goed in die Bybel ken, ons baie keer maak jy kop, so dan mis jy iets. Hy sê, want ons ken hom so goed, hy sê die geloof dan is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop. Nie die dinge wat ons, die geloof dan is een vaste vertrouwe op die dinge wat God vir ons waarborg. Dit staan nie daar nie. Dit is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop. Met andere woorde, ek is vas oortuig van dit wat ek hoop gaan gebeur. Maar ek het nie waarom dat het gaan gebeur nie. That is the step of faith, the step in faith. Dit wat ek hoop gaan gebeur, en ek vaste vertrouw dat het sal gebeur, dis die geloofsjourney. Dit maak God real. Here, nou glo ek u, dit maak u real in my leven. En dan gaan die ander bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So ek breek hom vir jou bietjie op. Ek sê, die eerste een is, wat ons moet verstaan is, hoop is nie 'n waarborg nie.
Ek in die hoop, soos ek nou gesê het van die geld, hoopelik sal iets gebeur en jy gaan die geld terugkry nie. Hoop is nie die waarborg nie. Maar hoop is nodig vir jou om in geloof op te tree. Want as ek net waarborgde gehad het, dan het ek 'n maklike lewe gelei. Ag ja, ek hoef oor niks, ek hoef nie my flashy car, ek waar nie, ooit ek groot geloof, klein geloof, gaan nie daar hoor nie. Daai offisier het gehoop, want hy is 'n Romeinse offisier, hy het gehoop. As hy dit sê vir al die mense, dat hy ou gaan gesond word. Hy het niks gehad, hy het 'n waarborg gehad. Hy het hoop gehad. Maar hy was so vas oortuig dat het gaan gebeur as gevolg van dit wat hy binne beleef. Ek dink baie keer met jou op daai punt kom dat jy so vas oortuig is. Alles sê vir jou nee, alles. Jy kyk na al die omstandighede om, alles is nee. Dan sê jy, Here, ek sien dit nog nie, maar ek hoop dat dit, of daai hoop prentjie wat ek sien, ek is vas oortuig, dit gaan deurkom vir my. Ek is vas oortuig van. Dis faith. Die ander enetjie wat ek hier skryf om vir jou 'n bietjie af te breek, is ek sê, geloof, sien, hoop is nie 'n waarborg, maar geloof is 'n vaste vertroue, want dis wat hy sê. Dis waar nou inkom, ek het hierdie hoop, maar dan kom daar, hy kon gesê het net geloof is 'n vertroue, maar hoekom het ons in die Afrikaans gaan vertaal met 'n vaste vertroue? Dis asof ons om in die oortreffende trap wil vertaal. Dis nie net 'n vertroue nie, ek is nie net seker dit gaan gebeur nie. Ek is absoluut 110% oortuig daarvan. Dit hoek God in die Bybel leer, die Bybel lees, en dit wat God my leer uit sy woord het, het my al so oortuig van wie hy is, en wie hy binne in my is, dat ek is vas oortuig, dat hierdie ding wat ek op hoop, verstaan, so geloof is die vaste vertroue. En dan nog ene wat hy sê van geloof is, en dan sê hy geloof is 'n bewys. Ja, dit is amazing. Geloof is, dit bly nie by vertroue nie, nou word dit die receipt, dit word die, as jy nou gekoop het, dan jy mos nou 'n bewys, nee, ek het dit nou hierdie week nodig gehad, ek het goed gekoop, en het afgeleverd, toe kyk ons sê, hier is een ding stikkend, hier is iets nie daar wat ons gekoop het nie, maar ek het 'n receipt, nou kan ek so intoe stap, nie hoop gaan vir my teruggee nie, ek is vas oortuig, hulle gaan dit vir my gee, want ek het 'n bewys. So nou stap ek en hulle geef hulle die bewys en hulle kyk dan en sê, ons is jammer, hulle vra verskoning, bring die goed, daar is uitgesorteer. Dis 'n bewys. So nou verstaan ons die prentjie, so ek, dit begin by hierdie hoop. Maar dan, die eerste ding van die hoop af, is daai vertroue, deur dit wat ek geleer het van God, en wie hy is, en wie hy binne my is, dat dit 'n waarheid is. En dan word dit my bewys. En daai wat ek nou genoem het, klink soos 'n klomp wat gebeur, weet jy, dit gebeur in 'n oogwink, dit gebeur in 'n breekdeel van 'n sekonde, die oomblik as ek in geloof die Here iets vra. Want hier sit jy, jy die Here nodig, nou praat jy met hom, in 'n breekdeel van 'n sekonde, speel al hierdie goed, gaan deur jou gedagtes, gaan deur jou, en dan kom jy op 'n punt wat sê, I believe this. As ek, die twee goed vir jou vandag, voor jou kan bring, is die een is so duidelik om te sê, eerstens moet ek verstaan, geloof bring God se hart in beweging. Ek kan 'n mooi story vertel van Jesus en van Maria met die eerste, ek het al vir julle vertel, sy eerste wonderwerk, toe die water in die wyn, almal in die Kaap smile, en toe Jesus so baie duidelik vir sy ma sê, nee, sy sê, maak, sê vir hulle, moet gou, hierso, hy sê van, nee, gaan nie, is nou, die tyd, die, my, hy sê van, vrou, die uur het nog nie aangebreek vir my om wonderwerke te doen nie, die uur het nog nie aangebreek nie, dis vir my soos een definitieve nee, dis een nee, alles sê nee, wat doen sy, typiese ma, ken haar seun, vaste vertroue, en wat hy kan doen, sy ability, sy weet alles, sy draai om, sê vir die ouens, luister, alles wat hy vir julle gaan sê, maak net so, gaan doen dit. Hy het nou net gesê, moenie. Hy gaan nie. En op daai oomblik sien ek die altraai prentjie, Jesus en die vader en die seuns of mekaar kyk, en die vader sommer so smaal op sy gesig en sê, dis geloof. En dit bring my hart. Sê vir Jesus, kom ons change ons time schedule. Kom ons change it. Tyd van geloof het nou aangebreek. Baf. In die volgende oomblik, want geloof bring God se hand in beweging. Hy selfe Jesus, hy weet van daai gebeurtenis, Maria, hy weet van dit. Kom ons weer by vandag se stuk. Hy kom by daai
sy eie dorp en hy is geskok. Sy moet geloof in hulle. Maar hy sien het nie. En dan kom hy by die Romeinse soldaat. En dan sien hy, hier is iemand met geloof in hom. En hy bring sy hand in beweging. Die vraag volgend is, hoe voel, dink jy, voel Jesus oor jou geloof? Die antwoord is nie, Here, ek het min geloof nie. Ons elke in dieselfde maat van geloof, sê die woord, nie. So elke van ons het die flesjie kar. Die ding is net, is ek nummer 1, bewus, geloof leef binnen in my, en nummer 2, verstaan ek dat geloof is alleenlik geloof as daar geen ander waarborg is nie. That's faith. Desperaat nie, vir God. Ek wil hierdie laaste stelling het vir jou neersit, en dan gaan ek ons geleentheid gee om te bid bietjie vanoggend. Mag jou geloof Jesus verbaas oor hoe groot jy dink. Mag jou geloof Jesus verbaas. Mag jou geloof jou altyd laat groter dink. Mag die manier hoe jy dink nie so wees as gevolg van die manier hoe jy geloof verstaan nie. Maar mag jy groter dink. Kom ons maak ons oortoe vir 'n oomblik. Net daar waar jy sit vir oggend.